Weet jy, daai wêreld tydens, ek dink dis die Tweede Wêreldoorlog, toe het hulle die mense so ontwapen op die plaas, jy weet, en glad nie gewere mag hê nie, jy weet, in 'n rebellie en so aan, het hulle probeer vermy. Maar nou is daar nog steeds jakkalse, jy weet. Kyk, het is nie dat hulle, as hulle die gewere wegvat, hulle die jakkalse ook gepad nie. En nou met die boere op 'n manier die jakkalse, jy weet, vang of ontkant maak of wat ook al. Nou het hulle reël hulle so jakkalsjag op 'n plaas en dan gaan hulle na die volgende plaas toe en dan reël al die boere met al hulle mense wat op plase werk, al daai honde gaan hulle nou in een plaas toe. Kyk, dan is daar nou elkeen een het omtrent ses honde, jy weet, nou kom hulle dan staan daai klomp honde nou by die plaas. Dis nou die eerste keer wat hulle nou ander vreemde honde sien. Nou is dit nie lekker nie, daai honde staan het dreun die hele tyd so teen mekaar, jy weet, dit is die hele tyd is daar maar 'n redelike spanning hier tussen die honde voordat die jakkalsjag nou begin. En die een oom daar besluit toe, kyk, hier is dan nou 'n klomp boere, hy wil nou sommer 'n bietjie van 'n politieke toespraak ook afsteek, jy weet, hy is daar bo bewaar. Nou praat hy en hy is driftig, jy weet. Maar nou intussen staan die klomp honde hier om hom. Hulle soek net 'n afsetter. Ja, hulle is absoluut elke haar van hom staan reg op, jy weet, het so. En daai man hou 'n politieke toespraak, nou loop hy so op die wa heen en weer, jy weet, en hy toe hy weer vorentoe toe gee hy vir spesiale effek gee hy so 'n trap, jy weet, daar op daai rand en die hout is vrot en dit gee hom meer. Hy val daar tussen daai honde in. Hulle sê toe daai aand, toe die son sak, toe maak hulle die laaste twee honde uitmekaar uit. Ja, toe ek. Die weer skoon bekry.